Hallo julle, ek is Etienne Pieters. Ja, in Haven Kabega Park by die gemeentes van Christus in Kabega Park, en ek wil vir julle sê baie welkom vir hierdie by my, saam met my. Ek wil julle nooi. Ag, besoek ons webtuiste onder DGVC. Dit staan vir die gemeentes van Christus Kabega. Of natuurlik MyTube of wat julle noem YouTube, en daar sien julle dan nog geesvervulde boodskappe kan luister. Van myself en ander geesvervulde broers en susters. En as julle dink dalk, maar is mense wat sal baat vind uit hierdie geestelike boodskappe, wil ek vir julle sê, share dit tog, copy die link en stuur dit maar aan vir die ander mense, sodat almal maar kan deel hê in hierdie boodskappe ook. Maar nou ja, daar gelaat, ek glo dit gaan goed met julle almal, en ek, as ek so kyk, dan kan ek ook net sê, baie dankie liewe Jesus, dat u so goed is. As ek hoor hoe die gebede gehoorsaam, en die mense se uitroepe aangehoor, en die Here veranderinge bring in lewens en omstandighede, dan kan ek net sê, dankie Jesus. Dankie Jesus, omdat u lewe, en omdat u lewe sien ek kans vir môre. Maar aan die ander kant van die muntstuk is daar ook ouens wat voel, hulle gebede word nie verhoor nie. En vandag wil ek met julle juist daaroor praat, oor gebed. Voel jy dalk, Here, u antwoord gebede van my broers en my susters, maar Here, u antwoord nie my gebed nie. Dan voel jy sommer, wat doen ek verkeerd, of Here, ek bid maar, my gebede gaan nie verder as die plafon nie, en ek kry nie die antwoord op my gebed nie. Ek wil vir jou sê, moenie moed opgee nie, jy is nie alleen nie, daar is baie mense wat so voel, dan wil hulle net ophou, nooit weer bid nie, want die Here hoor nie hulle gebed nie. Of ander is van mening, hoekom moet ek bid, as die Here al weet, sy my hart ken? Die Bybel is echter duidelik, daaroor dat ons tyd aan gebed moet spandeer. Spreuke 18, 15 vers 29 sê, die Here is ver van die goddelose, maar hy hoor die gebed van die regverdige. Micha 7 vers 7 sê maar, ek sal vertrou op die Here, ek sal wag vir my God, wat my red, my God sal my gebed verhoor. Dat sê Micha. Nou het hierdie bogenoemde twee tekstverse wat ek gelees het, sien ons dat die Here altyd by sy kinders is, en hy is ver van die goddeloses, en dus ons moet weet, omdat ons weet God lewe, en sal ons gebede gehoor. Matteus, die Here Jesus kom in Matteus 6 vers 8 van 9 tot 13, kom hier en sê vir hulle precies hoe om te bid, en wat hulle moet sê, en hoe hulle het moet doen. Hoe kan ek seker maak, dat Jesus my gebed verhoor? Kom, ek wil vandag vir jou 'n paar goedjies sê, vyf vingers, wat ek vir julle voorwaardes vir julle gee, om te verseker dat Jesus jou gebed verhoor. Ons begin met die duim verteenwoordig my verhouding met Jesus. Ja, jy moet 'n eerlike verhouding met Jesus hê, want hy kom in Johannes 5 vers 17 en hy sê, as julle my bly, en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê, en julle sal dit kry. Met ander woorde, as ek en jy in Jesus se wil lewe, dan sal hy jou gebede verhoor. Die wysvinger, die tweede vinger op die hand, verwys na vrede. Hy sê, die Here sê, ons moet in vrede met mekaar saamleef. Jy kan nie bid en iets verwag, en jy aan die ander kant, jy nog twis met jou broer en jou suster nie. Daar is nog haat binnen in jou. Die Here sê, hy wil hê, jy moet 'n hart van vrede hê. In Markus 11 sê, in vers 24 sê, vergewe mekaar, soos die Vader ons vergewe, wanneer ons in gebed verkeer. Ons wil nou al leef in God se wil, en in sy vrede met mekaar, maar dan kom die middelvinger, en hy wys na seën. Hoe meer jy ander mense seën, hoe meer jy seën, hoe meer sal God jou seën. Die woord sê, wat jy saai, sal jy maai. En jy moet dus 'n vrygewige hart sê die Here. Die Here is ook duidelik hieroor. Hy sê, moet nie dat die linkerhand weet wat die regterhand doen nie. Hy sê, moet nie dat hy weet nie, wanneer jy iets goed doen vir ander, moet nie loop en gaan verkondig op die straathoeke, om te sê, ek het dit gedoen. Want die Here ken jou hart. So wees goed vir mekaar, wees goed vir jou broer, wees goed vir jou suster. Die ringvinger natuurlik, of die trouvinger, is waar al die beloftes gemaak word. En ons gee vir mekaar 'n ring, 'n teken van ons beloftes, ons liefde vir mekaar. En ons glo dat dit geseënd sal wees.
Ons glo dat die huwelik sal slaag. So moet ons glo. Glo dat God ons gebed hoor en beantwoord. En dan die laaste klein vingertjie, die pinkie. Alhoewel hy die kleinste is, verteenwoordig hy 'n groot naam bo elke naam. Daai naam wat Johannes 16 vers 24 sê, tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang. Bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. Wat jy ook al vra, dit in Jesus naam. Jesus, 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 die naam bo elke naam, die naam wat siekes gesond maak, die naam wat blindes laat sien, die naam wat finansiële krisisse verlos, die naam wat ons uit verslawing uithaal, die naam wat huwelike red, die naam wat jou beskerm vandag, die naam wat jou gebede verhoor, Jesus, Jesus, Jesus. Hoe bevoorreg is jy nie om jou God se naam te ken nie? Onthou dis die vyf voorwaardes, die vyf vingers. Leef in verhouding met Jesus. Leef in vrede met mekaar. Seën ander soos God jou seën. Glo dit wat jy vra. En dit wat jy vra, glo dit in Jesus naam. Vra dit in Jesus naam. Die Here kom in Matteus 6 en hy leer hom te bid. En ons gaan hierby afsluit en ons gaan saam bid die Onse Vader. Julle moet mooi luister wat dit sê. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons skulde net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, Here, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen en amen. Ons sê vir julle baie dankie. Julle moet 'n lieflike dag en 'n lieflike tyd hê in die Here. En wanneer julle bid, weet dit, Jesus antwoord gebed. Shalom en vrede tot ons mekaar weer sien.